Ons is in 'n nuwe dag wat ons uit die hand van die Here ontvang het en wat 'n wonderlike voorreg om hierdie dag in sy naam te kan begin. Ek is Dominee Adriaan Swart en is my heerlik om saam met jou rondom die woord van die Here vanmôre te wees. Ons gaan 'n paar verse saam lees uit Johannes hoofstuk 15 en ons gaan lees vers 9 tot 13. Dit is Jesus aan die woord. Soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Broeder en suster, ons Here Jesus Christus is ons volmaakte voorbeeld. En as ons sê dat ons in hom glo, dan moet ons sy opdragte uitvoer en ons moet sy voorbeeld navolg. Die Here Jesus Christus is ons heiland, ons verlosser en ons koning. En hy gee vanmôre vir ons 'n opdrag in Johannes 15. Julle moet lief hê. Julle moet in die liefde bly wat julle by my leer ken het. En die Here Jesus sê as ons in sy liefde bly, dan is ons besig om God se opdragte uit te voer. Ek en jy kan net ware blydskap in hierdie lewe ervaar as ons God se liefde in ons harte en in ons lewens het. En dit moet ons met alle mense gaan deel. As jy vir Jesus liefhet, dan moet jy ook jou naaste lief hê. Dit is Jesus se opdrag. En dan sê Jesus hierdie wonderlike vers in vers 13. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Natuurlik weet ons dat Jesus sy lewe vir ons afgelê het aan die kruis op Golgotha. En hy doen dit omdat ons sy vriende is, sê Jesus. Ek en jy moet hierdie wonderlike voorbeeld ook elke dag gaan uitleef. Wees lief vir mekaar. Doen wat Jesus ons beveel het. Volg sy voorbeeld. Gaan lewe liefde uit in 'n wêreld wat dit bitterlik nodig het. Sonder liefde kan ek en jy nie ware kinders van die Here wees nie. Dit is 'n belangrike gawe van die Gees wat elke dag deel van ons lewe moet wees. So kan die wêreld sien dat ons lewens anders is, dat ons lewens diepte het, maar boal dat ons kinders van die lewende God is. Mag Jesus vandag jou voorbeeld wees. Gaan lewe in liefde omdat jy sy vriend is. En kom ons prys die Here vir hierdie mooi dag wat ons uit genade uit sy hand ontvang het en vir die voorreg om in liefde te gaan lewe. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons in hierdie nuwe dag hierdie kosbare boodskap vanuit u woord kon hoor. Jesus Christus het die hoogste prys vir ons aan die kruis betaal uit liefde. En ons kry vandag die opdrag om mekaar lief te hê omdat ons Jesus liefhet. Help ons deur die Heilige Gees, Here, om dit te kan doen. Ons dankie vir hierdie mooi dag. Seën dit vir ons. Gee vir ons alles om van te lewe. Vul ons harte met u liefde en vrede. En baie dankie, Here, dat ons vanuit u liefde en in u blydskap kan lewe. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, baie dankie. 'n Geseënde dag.